saai goeie, moore, lewende woord. Wat 'n massiewe voorreg om die volgende saam te stil te word nie. En voor ons begin, wil ek hê, kom ons doen eers die groot groet. So groet die ou wat jy sien en wat jy nie sien nie, wat jy hoop om te sien, en sê net vir hom, hallo. So kom ons groet gou mekaar, kom ons sê gou vir almal vir mekaar, hallo, kom ons laat mekaar net welkom voel. Lekker. Terwyl ons dit doen, wil ek jou 'n tweede ding vra. So vir oggend is ons laaste dag by Lewende Woord Durbanville. Nie my laaste dag as leraar nie, maar van volgende week af is ons by die nuwe gebou. Ons gaan van daar af uitsaai en ons trek hierdie week oor na die ander gebou toe. So ek wil hê jy moet in die comments ga die volgende doen. Wat was vir jou die lekkerste van ons gebou? Die ou gebou. Dalk was dit dat jy jou steps ingekry het en jy moes verstap toilet toe. Of dalk net die lekker reek van koffie en almal wat net saam kuier en net geniet. Ek weet nie, kom net gou daar vir ons en sê koffie, steps, die groot groet, die ek weet nie wat nie, die koue aircon, wat ook al, gooi net 'n paar goed daar, net om jou bietjie terug te vat sien toe. Vriende, voor ons begin, terwyl jy kom en kom ons bid net lekker saam. Here, dankie dat u vir ons is, Here. Dankie dat u vir oggend 'n magtige, kragtige release net uit die hemel uit wil doen. En Here, ek kom bid dat elke persoon wat kyk vir oggend iets sal beleef van u. 'N release in Jesus naam. Dankie, Here. Dankie, Here Jesus. Amen. Vriende, vanoggend praat ek oor die engele breek oop. Die engele breek oop. En my belewenis van vanoggend se diens, profeties is, dat die engele, die Here wil vanoggend die engele release. In jou lewe, spesifiek daar waar jy voel, JC, ek raak emosioneel op hierdie oomblik. Ek weet nie wat se kant toe nie. Nou, kom vandag, ek gaf jy so. Ek sien die engele is reg, maar die Here wag vir jou uitroep. Hy wag vir jou om te sê, Here, ek het nodig dat jy my help. So wat beleef ek? Ons gaan praat oor die engele breek oop, en jy het ook 'n oop breek nodig vanoggend. Jy het ook 'n plek nodig waar engel, soos hy Petrus uit die gevangenis uitkom, al vir jou rigting kom aangee. Jy kom tap op die skouer en sê, soen toe. My belewenis van engele, en ek gaan so 2-3 getuienisse net vir jou gee, is dat baie keer wanneer ek in situasies is waar ek emosioneel is, nie weet wat se rigting toe om te gaan nie, en ek gesels met die Here daaroor, kom die engele en hulle kom ondersteun my. Ek wil hê jy moet dit mooi hoor. So baie keer is ek in die middel van die bosse in Afrika en besig om as na Here toe te of ek op 'n crusade. En ek het geen, en die demoniese manifesteer so, dat ek staan daar en ek is soos, hierdie ook een bykie emotioneel, verstaan, dis donker, sal ek bid en ek sal sê, Here, ek kom vra dat hierdie engele nou, aangaande my sal opdrag gee, stuur die engele om my te help, en die volgende moment, sal ek beleef hoe die engele, of die demoon vastbind, of die demoon uithaal, en ek sal net voel hoe die engele saam met my werk. Nou, dit is super, super belangrik. Nou, ons gaan die hele oggend oor engele praat en dan gaan ons bid dat al 'n release van engele in jou lewe sal wees vandag. En dat jy taspoor sal sien manifesteer die volgende paar weke. Ek wil 'n paar getuienisse met jou deel. So die engele gaan vir jou oopbreek vanoggend. Die engele gaan vir jou rigting gee vanoggend. Ek beleef vir die Here 'n weermag gaan release op ons roep en op ons uitroep. So ek en Janine het gisteraand oor gepraat. Nou, ek weet die Here wil 'n groot ding doen vandag, omdat dit ons laaste diens is. Wil hy iets kragdadig hier release en volgende week ons by ons eerste diens by die nuwe gebou. Ek en Janine is van vanoggend af 1 uur het die Here ons wakker gemaak, altoe 1:05, waar wy het wakker toe sê hy begin bid vir die diens vandag. En soos ek bid, hoor ek hierdie perde wat besig is om soos 'n perd wat staan, wat besig is om sy voete so te stamp,
want die Heere wil iets krachtdadig release by jou, geliefde. Jy wat kyk volgend, jy het die moeite gemaakt om te kyk. Iets gaan verander hierdie week. Iets gaan skuif, maar het gaan kom op jou hart roep na die Heere toe in hierdie diens. So, wat sien ek, en ek wil dit duidelik maak, is dat, hoor gou vir my, jy is nie daar om engele opdragte te gee nie. Is nie jou weermag nie. Nee, is nie jou gesag nie. Jy is nie die generaal van die weermag van die engele van die Here nie. Jesus is. En ek wil dit baie mooi vir jou duidelik maak vanoggend. Ek sien soveel aan spreek en praat en veral paar van die weird manne. En dan begin hulle met engele praat en dan begin hulle die engele vertel en asseblief nie doorgaan nie. Die oppergesag is Jesus. In ons uitroep na Jesus toe, gee hy die engele aangaande jou opdrag. En jy moet dit baie duidelik verstaan. Ek onthou so weile terug, bied ek een kursus aan, ek dink het was vir Vermolkende Waarhede gewees. Of die profetiese, ek is nie seker nie, maar ek dink het is vir Vermolkende Waarhede. En daai aand praat ek oor die demoniese. Die volgende moment, toe sê ek vir die aand, so, as jy beleef dat daar een demoniese houvast in jou leven is, kom nou vorentoe. Kijk, tot die domme vorentoe gekom, en sy begin toe in die Vrymolkende Waarhede, begin sy manifesteer. En die volgende moment, toe sien ek in my geestes oog, twee engele wat vorentoe kom, en ek sê toe vir die gehoor, hier is die engele nou. En toe die engele voor by my is, toe stop die demoniese manifestatie van die, toe stop die demoniese manifestatie, hoekom, die engele het ingekom en gesag gevat. Kijk, een tweede voorbeeld wat ek wil gebruik is, so in een plek van desperaatheid, in een plek van ek weet nie erg wat om volgende te doen, nie, sal ek gereeld uitroep na die engele toe, ek gebruik het in demoniese manifestaties of bevrijding, sal ek sê, Here, hierdie arrogante demone wil my luister, en stuur die engele nou my koning, en bring oorwinning, en betek keer trak hulle die demoon uit, betek keer bind hulle, en die persoon kan dan achter my aanbid, en anders ek sien het keer op keer op keer, wat ek net sê, Here kom help, laat die engele hierdie ding kom vastbind, of hierdie ding verwijder, en die volgende moment voel ek net, hier kom die engele nou in, en hulle werk saam met my. Kijk, kere wat ek in paniek was, ek onthou een keer, wat ek bezig was om te verdrink, wat ek geswem het, in Belito, en die volgende moment, toe roep ek het uit naar die Here toe, want die stroom was bezig om my in te trek, en ek voel hoe een engel my gryp aan my buit, bykie awkward, ek gaan nog eerder met hom praat oor dat hy my buit gevat het, maar hy stoot my teen die stroom uit, op die strand, en so wat ek wil hier moet sien is dat, in vandagse tyd, waar jy dalk nou is, het jy dalk paniek, jy is dalk op 'n plek wat jy sê, Jace, ek kan nie mooi onderskei wat die Heilige Gees vir my nou sê nie, wat doen ons dan? Ons sê, Here, stuur die engele om oop te breek, rigting aan te gee en verlossing te bring. Okay. Nou, die Heilige Gees lei ons ja, maar die engele ondersteun ons kragtdadig, en dis wat ek beleef het, is dat die Here die engele kragtdadig wil losmaak. Ek hoop het maak sin vir jou. Gaan vir my eerste na, ek gaan eerste begin by Hebreërs, verskies julle, ek spring so 'n bietjie rond, en, Hebreërs 1 vers 14, so ek weet, die span gaan my haat na die tyd, dis ok. Ek wil net vir jou context gee so, Hebreërs 1 vers 14, kos lees van vers 13 af, dit gaan op die skerm wees nie, maar 14 sal wees. En aan watter een van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand, totdat ek jy vijand gemaakt het, een voetbank van jy voete. So, Jesus is aan die rechterhand van God. So, het gaan altyd oor hom, het gaan altyd oor een uitroep na hom toe, vir kragtdadige ondersteuning. Ek sê, jy moet het verstaan, tot wanneer ek vraag vir engele, en ek sê, Here, ek is in die moeilikheid, stuur een weermag van engele, praat ek met Jesus, en hy gee die opdrag, en die manifestatie gebeur dan. Vers 14 is baie belangrik, is hulle nie allemaal dienende geeste, wat vir die diens uitgestuur word, terwille van die, wat die saligheid sal beerwe nie. Met ander woord, ek wil jy my context daarvan sien, dis nou, hy sê, is hulle allemaal nie dienende geeste nou,
vir jou, wat enig die saligheid gaan beerwe nie, wat enig in die hemel gaan wees nie. So hulle is op orde nou, om jou kragtig te ondersteun. Jy moet dit verstaan. Yes, die engel is net bezig om een bietjie op te hoop op die oomblik. Ek sien letterlijk hoe hulle net bezig is om by mekaar te kom, om vir jou deurbraak te bring vandag. Ok, volgende wil ek jy met saam my blaai, en hierdie gaan wees waar het ons gaan werk vandag. Ons gaan bietjie kyk na handelinge. Nieuwe Testament, handelinge 12, 2 tot 11. Ek het al soke great encounters net met engele gehad, en ek onthou een dag, is ek bezig om bevrijding op een hoëpriester te doen, een sataniese hoëpriester. En ek gaan vir een moment uit die kamer uit, nou moet jy besef, is net in die begin van die ministerie, ek was bietjie vreesachtig nog vir hierdie goed, en ek gaan net uit en ek bid en ek sê, Here, laat die engele skouer teen skouer staan, nee, skies, ek het uitgegaan in die ouwens binnen en die vertrek het gebid wat oorgebleid, Here, laat die engele skouer teen skouer staan, so was nie my gebed nie, die ouwens binnenkant wat nog by die hoëpriester gestaan het, hulle het dit gebid, ek stap toe in, en toe ek instap, toe sien ek engele wat skouer teen skouer staan, net in my geestes oog, sien ek, maar ek sien klomp engele wat teen mekaar staan, het lyk soos die vorm van mense, maar hulle staan skouer teen skouer, en ek sê toe vir allemaal, Jesus, ek het hier die belevenis dat die engele skouer teen skouer staan, en allemaal bars uit van die lach, en ek sê, wat is nou, hulle sê, ons het nou net gebid, dat die engele skouer teen skouer staan, en toe besef ek, die realiteit en die werkelijkheid van die geestelike realum, wat daar soms kragtig te ondersteun. En ek wil jy maar het weet vandag, dis hier, dis met ons, dis saam met ons, maar ons uitroep na die Here toe, release die magtige weermag oor ons. Wil jy maar het verstaan? So voor ek dier hierdie stuk gaan ek vir nog een story vertel van engele wat net cool is. Ek gaan kom, want ek kan. Die Here sê ek mag en die engele sê, hulle is ook al kar om mee. Ek en Janine staan so ek terug en ek het een bykie by die profetiese spanne oor gepraat en ons staan in die kombuis. En ons winkie, ja, ek weet nie of hy winkie is of hy haasie nie, maar hy is klein. Nee? Hansie is sy naam. Wat is hy? Ek weet nie eers nie. Hy is een jokie. Nee? Nou, kyk, hierdie groot boersie het skielik een sachte plek vir die jokie gekry. So elke aand dan as hy sy gap staan, dan kruip hy in die bed. Nee? En dan, hierdie jokie in die kombuis kry toe een skaap been in die hande of ietsie. En het gaan toe in sy keel in, en in die volgende moment kry die jokie nie awesome nie. En ek loop toe weg, ek is kyk, ek het net so klein haarkies wat by dieren kom, dus kom ek nie eindelijk van dieren hou nie, want die goed gaan dood. En dan is jy hartseer vir jare daarover. Nie. Dan stap ek weg, en ek sê vir Janine, ek gaan nie deelie mee nie, jy moet my op sy eie dood gaan, jy kan hom vast toe wil hy dood gaan, ek wil nie as jy wees nie. En sy sê vir my, jy moet my kom help, maar sy kan nie jou hand by die been uitkry nie, sy keel is te klein. En die volgende moment, ek wil jy met hierdie net besef, kom ek nader om haar om te help, maar sy kry nie haar hand daar nie, en ons roep toe uit naar die Here, toe in die moment van ons weet nie wat om te doen, en sê ons, Here, help. Sy het ons gesê, Here, help. En die volgende moment sê ek vir, hier is die Here nou, maar wat ek eindelijk in die gesprek achtergekom het, is uit die engel gestuur, want daar was toe een wese wat ek optel, my geest spring net, en ek weet toe, hier is iets hier nou, en toe dit gebeur, toe skuif die been van achteraf, want haar hand is toe, jy weet, sy kry het nie in nie, en die been skuif toe uit van achteraf terug in haar hand, en sy kan hom uithaal. Ek wil jy maar het verstaan vandag, jy sê, voel dit? Ha? Kijk, steek jou hand op, man, by die huis. Ek sien jou. check it. Hoor gaan mooi, dat die Here wil jou kragtig ondersteun met die grootste weermag wat al is in die wereld. Die kragtigste weermag, die weermag wat beweeg op die stem van ons koning wat die prijs vir jou betaal het. Dis daar en vandag gaan ons uitroep vir dit. Vandag gaan jy dit beleef kragtig. Net gauw volgende vraag, hoe weet ek engele is nie vertrek? So vir my is dit eenvoudig as ek het net skielik een belevenis van hier is iemand saam in die vertrek, maar ek is nie onrustig oor dit nie. Gemooi, en ek het al baie gehad wat ek net skielik voel, wie is iemand nou hier? Wie is iemand in hierdie vertrek? Ek het net een wete, hulle is hier in my hart, maar ek het nie een onvrede nie, ek is nie ongemakkelijk nie, in teendeel, ek het Godse vrede saam met dit.
Kijk, zou ik blijven dit verstaan. Kom eens kijken naar Petrus. Ze blijft mij naar Handelingen 12 vanaf vers 2. En als ik een keer naar Petrus kijk. Nou, jullie allemaal kennen van Petrus. Ik was op mijn jongdom vergelijk met Petrus. Ik denk hij is een beetje emotionele agressieve ouwe wat voor alles gegaan het wat die Heere het. Vond so, hy het nie net enig teruggestond nie, want allemaal terugstond trek hy die swaard uit en kap jou so oor af. So ek hoop in my ouwe, daar is ek dalk meer Johannes, maar daar is een boldness wat in hom is, en ek denk Petrus het gereageer en gegaan en geguiven wat die Heere vir hom sê. En hier kom Petrus in die super emotionele tyd. Ons lees daar van Handelingen 12 af, en hy het Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard omgebring. So Herodes kom, en hy maak eers een van die disciples dood, nee, vir Jakobus dood. Dan vers 3, en toe hy sien dat dit die Jode wel gelukvallig was, het hy verder ook Petrus in hegtenis geneem. En dit was die dag van die ongesierde broeder. So, nou moet jy dink, nee, Petrus word gevangenis geneem. Hy weet klaar van die een disciple wat dood gemaakt is. Nou, Petrus, wat een fighter is, is nou in hegtenis geneem en hy kan nie fight nie. Imagine die emotie wat deur sy hart gaan. Ek dink het Petrus is wel sy swaard, hy gaan vir julle uithol. Julle kan nie tel nie, julle het duidelik nie gesien, ek is Petrus en julle is 400 soldaten nie. Julle het nie wiskunde gehad nie. Ek dink Petrus gaan hier goed, maar hy is in gevangenis, hy is vast, hy kan niks doen nie. En dis wat ek volgend vir wil sê is, dat, hoekom voel ek die Heere vat my na hierdie tyd toe, want ons is vast in hierdie tyd, jy weet nie wat gaan gebeur nie, jy sukkel om te onderskei wat die Heilige Gees vir jou sê, want daar is soveel emosie betrokke, elke tweede uit die opinie, en in hierdie situasies, al wat ek baie keer doen is, ek roep uit en sê, ja, stuur die engele, want wrachtig, ek weet nie, breek oop vir my, en maak seker ek weet die breek oop vir my, en lei my so, dat ek net volg, dit moet tastbaar fysisch voor my wees, en dan, dan kom die engele, en dit is net gaas, rondom my, lekker verjaarvirkie, nee, dit is net lekker verjaarvirkie oomlik daai, okay, kom ons gaan aan in vers 5, sien ons, yes, hierdie raak intens, soos in vers 5, en Petrus het begin, en vir hulle, die loof van die saak uiteengesit. Ek kan gaan check op die rechte stuk is. Nee, excuse. Vers 5 is aan die ander kant. Ek was nou weer by vers 11. So is Petrus dan in die gevangenis bewaar. Maar daar het een aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom opgegaan. So, ek wil hier met die volgende punt wil ek nie verstaan. So, in die release van engele, in die release van oorlog, want sy engele hier is die oorwinning hier. Ek wil nie met verstaan. In die deurbrok, is die belangrikste aanhoudende gebed. Nee, volgend 1 uur maak hier ons wakker, 5 uur 1, excuse. En hy sê, bid. 3 uur, toe sê ek vir Janine, kom ons slaap. Ons lees en ons kyk vir mekaar, en ons oog gaan toe, ek sê, jy kan nie slaap nie, sy sê, ek kan nie slaap nie. En ons altyd sê, ek kan ons nog bid. 4 uur kom, ek dink ons het 4 uur gaan slaap, ek is nie seker nie. Maar dit was lang en dit was laat, maar die presence van die Here was die heel tyd daar, aanhoudende gebed voor die Here, aanhoudende uitroep, ek wil vir jy sê, die uitroep, die desperate hart van, Here, come on, nie Petrus nie, hy moet nog voor hardloop, Here, kom, release die engele oor hom, Here, want jy het hom lief en jy ken hom, nou, dis die kering, wanneer release die Here die engele op jou, wanneer jy hom ken en wanneer jy hom lief het, wanneer jy hom ken en hom lief het, word die engele aangaande jou opdrag gegee, maar ek wil jy moet specifiek vir oggend wees oor waar jy opdrag nodig het. Vers 6, sien ons, en toe Herodes om wou voorbring, het Petrus in daardie nacht tussen twee soldaten geslaap, met twee kettings geboei, en wagte voor die deur, het die gevangenis bevaar. Nou kyk, as ek het kan dink aan Petrus, dink ek nie, hy is die type ou wat tussen twee aanhangers wil slaap nie, nee. Dat is bietjie funny. Ek ook nie. Nee. So ek kan net imagine, nou moet jy dink, is eerst met een swaard doodgemaak, nou het hy twee dudes wat langsom le, nee, en nou hom moet bewaar, so hy slaap letterlijk teen hom, hy is vastgemaak met twee kettings. Hy kan absoluut niks doen nie, en die volgende dag sal hy verskyn het voor die Jode, so hy sal ten toe aan sy kop verloor het, want Herodes was soos, jee, kom ons kap allemaal sy koppe af, en allemaal hou daarvan. Nee, hy is nou skielik die Here. Dink aan die spanning en die angst wat hy deurgegaan het.
Wanneer ons deur dit gaan, so kom ons vat net die krisis in ons land. Die vijand is onsienlik, onsienbaar. Nee, jy kan hom nie skiet nie, jy kan hom nie jag nie. Jy raak ook ongeluk en verkeerde dinge, jy raak siek. Hoor ek vir jou sê, so in die plek gaan ons allemaal deur hierdie angst en hierdie beving, wel, ek hoop nie jy nie, ek hoop jy stond som met my sterk, maar kom ons vat net jou werk, jy weet nie wat die sekuriteit daarvan is nie, kom ons vat net jou finance, jy weet nie of jy nog vir jou gesin kan versorg nie, het is letterlijk asof jy in die tronk is, met twee angst wat jou bewaar, en angst by die hek wat jou bewaar, en jy is in boeie, jy is vast, en jy kan niks doen nie, wat een great tyd, hoor gaan mooi, what a time to live, een tyd wat jy nou kan sê, Here, come on, roer my hartsgeroep uit na u toe, en ek kom vraag, dat die krachtdadig nou vir my sal deurbreek, en skielik, begin nog goed rondom jou manifesteer, en jy is net soos, hallo, waar kom dit vandaan? Ek wil jy met het voel in jou hart vandag, ek wil jy met jouself sien in die boeie. Vers 7, so my punt is, dat Petrus was in 'n plek van angst en bewering. Vers 7, hy was aan die slaap, en met een staan daar, een engel van die Here by hom. En in 'n lig skyn in die gevangenis, toe slaan hy Petrus op sy sy, maak hom wakker en sê, staan gauw op. En die boeie het van sy hande afgeval. En die engel sê vir hom, omgrond jou en trek jou skoene aan. En hy het dit gedoen. Verder sê hy vir hom, gooi jou boekleed aan. En volg my, vers 9. En hy het uitgegaan en hom gevolg. En hy het nie geweet dat die wat deur die engel plaasgevind het, werklikheid was nie. Maar hy het gemeen dat hy 'n gesig sien. Ek wil gou 'n paar goed hier vasvat vir jou. Eerste is, ek voel die Here wil kom in hierdie tyd en hy wil jou wakker maak nou weer. Hy wil kom en hy wil jou so hard kom skud. Daar staan nie die engel het om liggies getik en in sy oor gefluister, Petrus, kan jy my dan nie hoor nie? Die engel het om geslaan, nee, dis nie, hy het om genok, hoe ook al, hy het seker gemaak, hy hoor om. En ek wil hee, dat met die engel jou so hard richting aangee, dat het soos een vuishou is. Hoekom? Want baie keer in ons plek van emoties, in ons plek van cloudiness, in ons plek van, allemaal het een veerie van die duivel is om die draai. Nee? Ek gaan nie te veel daarover uitbrei, want ek weet ons baie van julle wat ook uit twak geloof. In die plek, kom ek sê het gauw hierdie, die Bybel is baie duidelik, net God weet wanneer Jesus terugkom. So wie ook al nou vir jou sê, Jesus kom terug en hulle het die tyd, hulle is van die pad af. Okay? Hulle ken nie hulle Bybel nie en hulle wil het nie ken nie. Hulle probeer jou bang maak, verder intimideer en ek wil jy moet het duidelik weet. Net God weet wanneer Jesus weer terugkom. So wie ook al nou een tydlijn gee van 40 minuut op een WhatsApp en allemaal luister dit, twak. Okay. Ek voel so beter. Koos gaan. So ek wil jy moet verstaan my nou. Petrus sit al, hy is in hierdie moment, en die engel gaan release, en die Here gaan duidelik, so gaan jy weet, tjo, ek moet nie dit doen. Kyk vir Petrus, die engel is by hom, ernst, nou hier is die realiteit, die engel is baie keer by ons, maar ons dink nog steeds, oor is dit die visioen, ek het net gedink, mag dit so hard wees, dat jy nie net op die plek is, wat jy net dink nie, maar dat jy soos, wow, jy sê, hierdie moet die Here wees, hierdie kom constant terug na my toe, ek het constant hierdie ervaring en belevenis, so dat dit moet die koninkryk van die hemel wees, wat vir my richting aangee na. Tweede is, wat super belangrik is, die boeie breek af. Daar gaan iets afbreek, die vrees gaan afbreek, die plek van gevangenis sal breek vandag oor jou, en jy gaan net voel, iets het gelig in Jesus. Nou, gaan het vandag van jou afbreek, and you will see clearly again. Come on, kerk, jy gaan duidelik beleef, sien, en ons gaan het uitroep naar die Here toe. Jy gaan opstaan, en voor jou koning, uitroep na hom toe, en richting kry.
Boeien val van zijn handen af. Hij zei, volg mij. Dat is een plek waar die Heere, die engelen, omdat jij te emotioneel is, ons te emotioneel is, betek keer in die tijd, gaan Heere zijn engelen gee en hulle gaan vir jou richting aangee. Gaan net weet, daar, of dit. En het gaan pertinent die hele tijd voor jou wees. Pertinent. En ek voel dit het al klaar begin manifesteer by van julle hierdie week. Jy het net gevoel, ek moet in hierdie richting ingaan. Dus, jy moet net hierdie nuwe ding doen. Jy moet net dit skielik begin implementeer. En jy sê, ek weet nie hoekom nie, maar kom keer op keer op keer. Kan jy ophou keer? Want dis die Here, as dit aanhou kom, jy het al bestraf, jy het al gebind, jy het al beveel om te gaan, jy het al laat lê, en jy droom daarvan, dit kom constant in jou gees, it's heaven. Dis die hemel wat vir jou rigting gee. En die engele gaan het release, hoe die wil het nog nie voel nie. Die hek het van self oopgemaak, vers 10. En hoekom sal die Here engele aangaan jou opdrag gee? Vers 11. Toe kom Petrus tot homself en sê, nou weet ek waarlik dat die Here sy engele gestuur en my gered het uit die hand van Herodes en uit al die verwagtinge van die Joodse volk. Jy gaan terugstaan na dit en sê, wow, soos die been wat uitkom, halleluja boys, my vingers is so dik soos piesangs, ek kan nie my vinger daarin kry nie. Nee, die Here kom en hy trek die been uit, die engel, en ek sit daar en ek denk, ek en Janine sit nog nooit uit, ons soos, wow, ons sê vir die kinders, die been het uitgekom, en hy soos, wow, dit is cool, ek soos, nie, jy verstaan nie, jy het iets nou gebeur, jy gaan dit weet, jy gaan dit voel, jy gaan dit beleef, soos die dag waar die engel aan my buit gevat het en my gestoot het, soos die dag waar die demone hier gemanifesteer het, in die dame, en toe ek daar engele sien aankom, en toe hulle voorkom, toe stop die gesag van die duisternis, daar engel het net daar, toe die lig inkom, wat gebeur, die duisternis knak, hy ken sy plek, net soos 'n klein hondjie wat, hy ken sy plek, die duivel en die koninkryk van duisternis, ken hulle plek, wanneer God gesê het, nou, daar gaan my engele. Ek wil vir jou vat, dat jy sê, hier lees ons die engele, eenvoudig, blijf net by Psalm 91 toe. Is jy opgewonde som met my? Ha? Ok, fantastiek. Ek is super opgewonde om te sien wat die Here wil doen. Halleluja. Ok, 91, vers 11. 91, vers 11. Ok, wat is so? Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee, om jou te bewaar. Nee, op al jou wee. Hulle sal jou op hulle hande dra, sodat jy jou voete teen geen klip stamp nie. Op leeus en adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap, omdat, nou hoor gaan mooi, omdat, is altyd belangrik in die Bybel, omdat hy my lief het, sê God, daarom sal ek hom red, en sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. So wat sê hy, omdat jy hom lief het en hom ken, mag jy uitroep en sê, Here, kom help. Kijk, vrienden, so wat gaan ons nou doen? Is ek wil jy met jou handen net uit naar die Here toe. En net waar jy sit, in die Heilige Gees, Here Jesus, ek kom by dat jy net elke ou nou so intens sal laat besef wat sy gevangenis is, wat sy boeie is. Laat het voor ons nou wees. Ah, sheketa sirarabato, sirarabato. Keraba, kerarabato. Dankie, Here. So, duidelik, ek sien dit duidelik in die gees. Ek wil jy met nou uitroep, sê, Here Jesus. Elke by die huis, sê, Here Jesus. Elke kind by die huis, lig jou stem op, sê, Here Jesus. Ek het u lief. Ek ken u. Stuur die engele aangaande my. Nou,
Ek weet nie of jy ooit 'n reusiesperd uit die blokke uitgesien het. Ons het nou gesê, dit sien ek hierdie weermag wat aangejaag kom. Here, breek net oor vrake persone. Here, ek kom bid nou, dat die ketangs eerste, sê ketangs. Engele, breek die ketangs nou, of val het af. Daar val het kragtdadig af by elkaar nou. Dankie, Here. Ketangs breek af. Ketangs breek af. Rigting, Here, ek bid rigting nou. Engele, geef hulle rigting nou. Sê vir hulle, volg my. Jy gaan net skielik drome, visioene, jy gaan net belewenisse begin kry, jy gaan oproepe begin kry, en die engele gaan nou vooruit, hulle maak die pad vir oop, hulle breek die deure oop, wat jy kan deurgaan, en Jesus naam, al kom die volgende golf, breek oop, shikita sarabato, Here, ons het die lief, hy net aan het vir hom sê, Here, ons het die lief, ons ken jy, stuur die engele aangaande ons, die grootste weermag, wat al is, was en sal wees, aangaande ons, na. Ek sien klomp plante wat dood is, maar jou plant staan, kind van God. Ek sien klomp plante wat in hierdie seisoen nie water gekry het nie, son gekry het en het dood gegaan, maar ek sien jy wat nou kyk, sy plant staan en die Here sê, omdat jy my lief het en my ken, gee ek my engel aangaande jou opdrag na. Dankie Here, shiketa sarakatosi. Ek hier is nou super sensitief, maar ek sien tot iemand wat nou baie ongemaklik in jou hart is en het bewe en jy is ongemaklik. Dis 'n gees van vrees, dis 'n demoniese mag wat nou hou vas het op jou. Bid nou agter my aan, vinnig, bid net agter my aan, daar weer sit, druk deur, sê Here Jesus, kom verwyder hierdie demoniese mag, wat nou op my probeer is, wat my probeer verwurg, wat my ongemaklik maak in Jesus naam. Ja, en ek sien die bewe nog so bietjie, hou net jou hande uit en sien net, Here stuur die engele nou om te verwyder, in Jesus naam, sjo. Dankie Here, die laaste, die spesifieke dame wat nou vastgevang word deur dit, en ek sien 'n jonger man ook, ek het as 'n ouwe, ek beveel jou, demoniese mag in Jesus naam, los nou. Opbreek en dankie Here. Come on, dankie Jesus. Dankie vir die engele wat net verwyder. Wegvat heeltemal. Daai ouens wat net dit beleef het, as kies die res van die kerk, julle moet net nou rustig wees. Here, kom vul hulle nou met die teenwoordigheid in Jesus naam. Sê net jy wat nou dit beleef het, wat gevoel het iets breek van jou af. Sê net Here, vul my nou met die Heilige Gees. Shesarakati. Shesarabati. Fulkarie. En ek sien veldslag, sien hierdie engele nou vir jou baie klein, begin oopmaak. En hierdie hele week, ek voel maandag, dinsdag, woensdag, is die battle verby. Op die derde dag sal het uit die dood uit opstaan. Op die derde dag sal oorwinning jou deel wees. In Jesus naam. In Jesus naam.